Goeiemôre aan elkeen wat inskakel saam met ons vandag. Ons trek vandag in ons reeks prediking van gebed by die eerste bede van die Onse Vader gebed. Daarom lees ek vanmôre vir ons vooraf uit Matteus 6 vanaf vers 1 tot en met 15. Moenie julle godsdienstige pligte in die openbaar nakom om deur mense gesien te word nie, want dan kry julle geen beloning van julle Vader wat in die hemel is nie. As jy byvoorbeeld armes help, moet dit nie uitpas sy nie. Dit doen die skynheiliges in die sinagoges en op straat, sodat mense met lof van hulle kan praat. Dit verseker ek julle, hulle het hulle beloning klaar weg. Nee, as jy iets vir die armes gee, moet jou linkerhand nie weet wat jou regterhand doen nie, sodat jou goeie daad verborge kan bly. Jou Vader wat sien wat verborge is, sal jou beloon. Verder, as julle bid, moet julle nie soos die skynheiliges wees nie. Hulle hou daarvan om in die sinagoges en in die straathoeke te staan en bid, sodat die mense hulle kan sien. Dit verseker ek julle, hulle het hulle beloning klaar weg. Nee, as jy bid, ga na jou kamer toe. Maak die deur toe en bid tot jou Vader wat jy nie kan sien nie. Jou Vader wat sien wat verborge is, sal jou beloon. Wanneer julle bid, moet julle nie soos die heidene 'n stortvloed van woorde gebruik nie. Hulle verbeel hulle gebede sal verhoor word omdat hulle baie woorde gebruik. Moet dan nie soos hulle maak nie, want julle Vader weet wat julle nodig het, nog voordat julle dit van hom vra. So moet julle bid. Ons Vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig word. Laat u koninkryk kom. Laat u wil ook op die aarde geskied, net soos in die hemel. Gee ons vandag ons daaglikse brood, en vergeef ons oortredings, soos ons ook die vergewe wat teen ons oortree. En laat ons nie in die versoeking kom nie, maar verlos ons van die bose. As julle ander mense hulle oortredings vergewe, sal julle hemelse Vader julle ook vergewe. Maar as julle ander mense nie vergewe nie, sal julle Vader julle ook nie julle oortredings vergewe nie. Geliefdes, met hierdie wete dat ons 'n Vader het wat in die hemel is, wat wil hê ons moet tot hom bid en sal luister na ons gebede, kan ons ook openlik verklaar as ons vandag in 'n erediens tree saam met hom. Ons hulp kom van die Here af, wat die hemel en die aarde geskaap het en getrou bly tot in ewigheid. Geliefdes, kom ons raak stil en bid saam om die seën van die Here. Ons Vader wat in die hemel is, ja Here, laat u naam geheilig word. Vader, ons vra om u seën, om u genade, u barmhartigheid en vrede, en ook die liefde van ons Here Jesus Christus, en die kragtige werking van u Heilige Gees. Amen. Geliefdes, kom ons loof die Here, deur hartlik saam te sing uit Psalm 150. Ons sing die woorde van verse 1 en vers 2, en nadat ons saam gesing het, sal ons ook ons geloof bely.
Kom ons bely nou saam met ons geloof, saam met al ons broers en susters reg oor die wêreld, oor alle tye en alle plekke heen. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is. Hy het die lyding van die hel ondergaan. Hy het op die 3de dag opgestaan uit die dood, opgevaar na die hemel en sit aan die regterhand van die Almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Amen. En geliefdes, wanneer ons so saam is en die woord van die Here deurdink en leer van gebed, dan is dit ook belangrik vir ons om te weet, wie is hierdie Here na wie ons bid? Ons moet hom ken. Ons moet die betekenis van sy naam ken, as ons sy naam moet heilig. En daarom lees ons ook die Here se wet. Want deur sy wet laat die Here ons om ook beter leer ken, om te weet wat dit is wat hy van ons vra en hoe hy wil hê ons moet lewe. Ek lees vir ons die 10 gebooie uit Eksodus 20 uit die 83 vertaling. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. En hoor, wat is die eerste wat die Here hier vir hulle sê? Hy sê vir hulle, ek is die Here, jou God, wat jou uit Egipte, uit die plek van slawerny bevry het. Die eerste ding wat die Here doen is, hy sê vir sy volk, wie is hy? En dan sê hy vir hulle, wat verwag hy van hulle? Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Here jou God, hy is onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die 3de en die 4de geslag van die wat my haat, maar ek betoon my liefde tot in die 1000ste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Nie jy of jou seun of jou dogter of die man of vrou wat vir jou werk of enige dier van jou of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die 7de dag het hy gerus, en daarom het die Here dit as gereelde rusdag geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lank bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie valse getuienis teen 'n ander gee nie, jy mag nie iemand anders se huis begeer nie, jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of slavin, 'n bees of 'n donkie, of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Geliefdes, kom ons antwoord op die wet van die Here. En ons doen dit hierdie woorde van Psalm 119. Ons sing daarvan vers 7 en vers 33 en daarna sal ons ook saam bid.
ons bid saam. Ons Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word. Ja Vader, laat U naam oor die ganse aarde uitgeroep en geëer en verheerlik word vir wie U is. Vir alles wat U vir ons elke dag gee. Ja Here, vir elke goeie gawe wat ons het, wat ons nie eens altyd van besef nie. Laat U naam geheilig word. Ja Vader, ook wanneer ons hier so byeen is, wanneer ons oor 'n uitsending vergader om U naam te hoor, vra ons dat U ons so sal seën deur U Gees, dat ook daarin U naam geëer, geroem en geprys kan word. Seën U woord, Vader, want dit is nie ons woord nie. Dit is nie mense woorde nie, maar dit is U wat ons toespreek. Daarom vra ons dat U die verkondiging van U woord sal seën. Nie net in hierdie erediens nie, Vader, maar elke dag, oral, oor die ganse aarde, sodat dit U koninkryk is wat kom. Ja, Vader, laat U koninkryk kom. Laat U wil geskied. Laat alles gebeur soos wat dit moet gebeur hier op die aarde, net soos dit ook in die hemel gebeur. En Vader, gee ook vandag vir ons daaglikse brood. Voed ons deur hierdie woord wat U vir ons gee. Voed ons in ons siel, maar in ons gees ook, Here, en voed ook ons in ons liggame vir alles wat ons nodig het. Selfs al die fisiese dinge. Sodat ons daardie krag gaan gebruik, Here, om U naam te roem en te eer. Here, vergewe ons ook ons baie sondes. Leer ons om die te vergewe wat teen ons oortree. Lei ons deur die Gees om te lewe in liefde en waarheid in hierdie wêreld, sodat die wêreld daar buite kan sien, U is hier teenwoordig, en U naam daarvoor kan verheerlik. Dit bid ons alles, Vader, nie uit eie verdienste nie om ons eie ontwil nie, maar om U ontwil, in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Geliefdes, ons skriflesing vanmôre is uit Psalm 115. En saam met Psalm 115 sal ons ook kyk na die katekismus, Sondag 47, laat U naam geheilig word. Ek lees vir ons uit die 83 vertaling, Psalm 115 vers 1 tot en met vers 18. Nie aan ons nie, Here, nie aan ons nie, maar aan U naam kom die eer toe, want dit is U wat liefde en trou bewys. Waarom sou die heidene kan sê, waar is hulle God nou? En dit terwyl ons God in die hemel is. Alles wat hy wil, doen hy. Wat hulle het is afgode van silwer en goud, die werk van mensehande. 'n Mond het hulle, maar praat kan hulle nie. Oë het hulle, maar sien kan hulle nie. Ore het hulle, maar hoor kan hulle nie. 'n Neus het hulle, maar ruik kan hulle nie. Hulle hande, daarmee kan hulle nie voel nie. Hulle voete, daarmee kan hulle nie loop nie. Daar kom geen geluid uit hulle keel nie. Wie hulle maak en op hulle vertrou, sal net soos hulle word. Israel, vertrou op die Here. Hy help en beskerm jou. Huis van Aaron, vertrou op die Here. Hy help en beskerm jou. Julle wat die Here dien, vertrou op die Here. Hy help en beskerm julle. Die Here dink aan ons. Hy seën die huis van Israel. Hy seën die huis van Aaron. Hy seën die wat hom dien, klein en groot. Mag die Here julle talryk maak, julle en julle kinders. Mag die Here julle seën, hy wat hemel en aarde gemaak het. Die hemel is net vir die Here, maar vir die aarde het hy aan die mense gegee. Nie die dooies prys die Here nie, nie die wat in die graf is nie, maar ons. Ons prys die Here, nou en vir altyd. Prys die Here. In besonder nogal vers 1 waarop ons fokus vanmôre. Daardie eerste woorde van die gebed. Nie aan ons nie, Here, nie aan ons nie, maar aan U naam kom die eer toe, want dit is U wat liefde en trou bewys. En geliefdes, verlede Sondag het ons uit Psalm 50 gehoor hoe die Here ons leer om ons gesindheid reg te rig teenoor hom wanneer ons voor hom in gebed tree. Lof en dankbaarheid is die offer wat die Here wil hê. Nie uiterlike gebare of ondeurdagte woorde of ondeurdagte optredes nie, maar 'n opregte erkenning
van wie hy is en wat hy vir ons gee en vir ons doen. Daarom, wanneer die Here Jesus sy disippels leer om te bid, dan begin hy hier by die offer wat die Here wil hê. Roem en eer en lof aan sy naam. 'n erkenning vir wie hy is. Hy leer hulle om te bid. Ons Vader wat in die hemel is. En dan die eerste bede. Laat u naam geheilig word. En dis ook presies waar die digter van Psalm 115 begin. Hy sê, nie aan ons nie, Here, nie aan ons nie, maar aan u naam kom die eer toe, want dit is u wat liefde en trou bewys. 'n sterk beklemtoning, dat hierdie gebed oor die Here gaan, nie oor ons nie. Wanneer ons na Sondag 47 van die Katekismus kyk, en ons soek 'n antwoord op hierdie vraag van wat die betekenis van hierdie eerste bede, van laat u naam geheilig word, dan bely ons, dit beteken, gee allereers dat ons u reg kan ken, dat ons u heilig en roem en prys in al die werke waarin u almag, u wysheid, u goedheid, u geregtigheid, barmhartigheid en waarheid so skitter. Gee verder dat ons hele lewe, gedagtes, woorde en werke daarop sal rig, dat u naam nie om ons ontwil gelaster nie, maar geëer en geprys moet word. Jy sien geliefdes, daar's 'n rede hoekom hierdie gebede, hierdie Onse Vader gebed en ook die gebed in Psalm 115 wat ons nou gelees het, begin by die heiliging van die Here se naam. Want soos ons al soveel keer gehoor en geleer het, gaan ons verhouding met die Here, ook oor ons kennis van die Here. Hierdie eerste bede gaan oor die Here se naam, want daar is soveel diepte in die betekenis van sy naam. In sy naam openbaar die Here alreeds aan ons wie hy is, wat hy vir ons doen. Uit sy naam kan ons hom ken, kan ons ook sy karaktereienskappe herken. Wanneer die digter van Psalm 115 hierdie gebed begin, dan begin hy met die Here se verbondsnaam. Hy gebruik in die eerste reël die naam wat die Here self aan sy volk gegee het, die naam waarmee die Here homself geopenbaar het aan sy volk. Dit is die naam Jahwe. Dit is Here. Ek is. Dit is die God van die verbond. Hy gebruik nie 'n ander naam nie. Hy gebruik nie die naam Adonai, wat ook so dikwels in die woord van die Here voorkom nie, maar hy gebruik baie spesifiek sy verbondsnaam. Jahwe. Toe die Here daar by die berg Sinaï homself aan sy volk geopenbaar het, toe hy die wet vir hulle gegee het, was dit sy eerste woorde gewees. Hy het vir hulle gesê, ek is die Here, jou God, wat jou uit Egipte, uit die plek van slawerny bevry het. Ek is Jahwe. Aan Moses het die Here die betekenis van sy naam geopenbaar, daar by die brandende bos. Toe Moses vir die Here gevra het, maar wat moet ek vir die volk sê? Wie stuur my? Toe het die Here vir Moses gesê, sê vir hulle, ek is, het jou gestuur. Die naam van die Here, Jahwe, sê vir ons wie hy is. Dit sê vir ons, hy is. Hy bestaan. Hy bestaan uit sy eie uit. Hy het nie enigiets anders nodig om te kan bestaan nie. Hy is nie afhanklik van enigiets anders af nie. Niks anders rondom hom bepaal hoe hy bestaan nie. Nee, hy is. Hy is soewerein. Hy is almagtig. Hy is alomteenwoordig. Hy is skepper van alles wat daar is. Hy is genadig. Hy is barmhartig. Hy is liefdevol en getrou. Hy is liefde. Die lys gaan aan. Ons kan dit nie uitput nie. Hy is die God van die verbond. Hy is die verlosser van sy volk. Hy is die enigste God. Daar is nie 'n ander buiten hom nie. Daar is niks wat met hom vergelyk kan word nie. Hy is heilig. Sy naam is heilig. Die digter beklemtoon dit hier deur herhaling te gebruik. Hy sê, nie aan ons nie, Here, nie aan ons nie, maar aan u naam kom die eer toe. Hoekom? Want dit is u
wat liefde en trou bewys. Die woord wat hier in die Hebreëus gebruik word om hierdie liefde van die Here te beskryf 'n absolute verbondsgetroue liefde van die Here se kant af. Die digter beklemtoon dit hier tot op die uiterste dat dit absoluut die Here is wat betroubaar is. Dis die Here wat getrou is ten spyte van mense se eie willigheid. Die mens is tog so geneig om aan homself eerste te wil dink. Die mens wil altyd by homself begin. Hy wil vir homself die eer inhark vir alles wat hy doen. Hy probeer om sy eie lewe te bepaal. En hoe maklik gebeur dit nie tog maar met ons as mense nie? Hoe maklik raak ons nie maar verwaand in ons eie vermoëns nie? Hoe maklik probeer ons nie maar ons eie uitkoms bewerk uit omstandighede uit nie? Mense maak hulle eie planne. Hulle skep vir hulle self hulle eie gode. Dit klink miskien verskriklik om dit te sê, maar dit is presies wat jy doen as jy op iets anders as die Here vertrou. Daardie ander ding waarop jy vertrou, maak jy 'n afgod in die plek van die Here. Jy vertrou eerder op dit as op die Here, en dan is dit 'n afgod. Nee, jy moet op die Here vertrou. Ons moet aan hom al die eer bring, want dit is hy wat liefde en trou bewys. Hy het ons die uitkoms gegee wat ons nie self kon bewerk nie. Dit is hy wat getrou bly aan sy ewige verbond. Daarom eer ons sy naam. Want deur sy naam te eer, erken ons reeds wie hy is en wat hy vir ons doen, ongeag ons omstandighede. Ongeag of ons nou in 'n tyd van verdrukking of in 'n tyd van pes of vrees is, of selfs in 'n tyd van dankbaarheid en blydskap. In alles wat ons doen, eer ons eerstens die Here se naam, want ons ken hom. Ons weet wie hy is en wat hy vir ons doen. En nou kan ons maklik omdraai en sê, maar dit is moeilik wanneer ons hartseer is, wanneer ons ontsteld is, wanneer ons bang is of wanneer ons kwaad is, om net te begin by lofprysing en by danksegging. Sekerlik speel die omstandighede tog 'n rol. As my emosies my oorweldig, sal die Here tog seker verstaan as ek nie eers in sy naam eer nie. Geliefdes, as ons maar gaan kyk na die omstandighede waaronder hierdie Psalm geskryf is, dan sal ons dalk iets meer verstaan. Want hierdie Psalm was waarskynlik geskryf tydens 'n oorlogstyd of tydens 'n tyd van soortgelyke verdrukking. Hierdie geliefdes is 'n klaaglied. Dit is 'n lied van smeking in 'n tyd van verdrukking. Dit is vir ons baie duidelik uit die woorde van vers 2, wanneer die digter sê, waarom sou die heidene dan kan sê, waar is hulle God? Dis 'n spottingsmanier vir die heidene om te praat. Die dood is selfs 'n realiteit vir die digter, wanneer hy in vers 17 sê, Here, dit is nie die dooies wat u kan prys nie, maar ons, die lewendes, wat u prys. Hierdie digter beleef 'n tyd van teestand en bespotting. Hy lewe in 'n wêreld waar afgode gemaak word en hierdie afgode aanbid word en die Here gespot word. En in die middel van hierdie omstandighede, wanneer hy na die Here toe draai in gebed, dan begin hy nie eers dadelik om te kla of om te vra nie. Nee, hy begin eers by die Here se naam. Hy eer die Here se naam. Hy antwoord die spotters met die waarheid, want hy weet waar sy God is. Hy sê, ons God is in die hemel. Net soos wat ons ook deur ons Here Jesus geleer word om te bid in Matteus 6. Hy sê, bid tot jou Vader wat in die hemel is. Ons Vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig word. Nie die name van allerlei ander dinge, ander valse gode nie, want hulle is niks. Hulle is dowe, stomme, blinde, dooie beelde wat niks kan doen of kan sê nie, soos wat die digter dit hier beskryf. Hulle is dood. Dit is presies die waarskuwing wat die Here hier deur die digter gee, deur hierdie belydenis wat die digter in sy gebed maak. Julle wat hierdie dooie dinge aanbid, hierdie dooie niks werd dinge navolg, julle sal soos hulle word. Dood. Daar sal vir julle geen hulp van hulle afkom nie, want hulle is niks. Onthou geliefdes, wanneer ons praat van die getrouheid van die Here, dan praat ons van 'n suiwere, regverdige getrouheid. Hy is getrou aan alles wat hy sê. Elke aspek van die verbond
is waaraan hy getrou bly. Dit beteken, hy is getrou aan die seën van die verbond, maar ook die vloek van die verbond. Hy is 'n getroue God. Enige verbond bestaan uit 2 elemente uit. Dit is die voorwaardes van die verbond en die gevolge van die verbond. En die gevolge word natuurlik bepaal deur die voorwaardes van die verbond, of jy daardie voorwaardes nakom of nie. Dit beteken, jy kry of die beloning van daardie ooreenkoms van daardie verbond, of jy kry die straf, soos deur die voorwaardes bepaal word. As jy volhard om nie die voorwaardes van die verbond na te kom nie, dan moet jy aanvaar as jy die straf daarvoor kan kry. Maar die digter sê ook vir ons baie duidelik in vers 9, presies wat ons hoef te doen om die voorwaardes van die verbond na te kom. Hy sê, Israel, vertrou op die Here. Hy help en beskerm jou. Nie hierdie ander gode, nie hierdie ander dooie dinge nie. Dit is die Here wat jou help en jou beskerm, so vertrou op hom, alleen. En om dit te kan doen, geliefdes, moet ons die Here ken. Ons moet in 'n aktiewe verhouding met die Here leef, want ons moet weet wat die betekenis van sy naam is. Ons moet weet wie die Here is. Ons moet weet wat dit beteken om sy naam aan te roep en sy naam te eer in alles. Dit is hy wat jou help. Dit is hy wat jou beskerm. Dit is hy wat jou verlos uit jou omstandighede uit. Die digter beklemtoon dit so baie tot in die oortreffende trap deur dit 3 keer hier te herhaal. Vertrou op die Here, Israel. Huis van Aaron, vertrou op die Here. Almal wat die Here dien, vertrou op die Here. Ken die Here. En dit is ook nie moeilik om die Here te ken nie, want die Here openbaar homself aan ons. Hy openbaar homself juis aan sy kinders sodat hulle hom kan ken, sodat ons presies kan weet wie hy is, en hy doen dit in besonder deur 2 middele. Ons bely dit ook in die Nederlands geloofsbelijdenis, artikel 2. In die eerste plek openbaar die Here homself deur die skepping en die onderhouding en die regering van die hele wêreld. Dit is alles wat rondom ons is. Die natuur, mense, alles wat jy kan observeer. Daardeur openbaar die Here vir homself. En natuurlik is dit so dat ons nie alles kan sien en kan verstaan nie, hierdie algemene openbaring van die Here nie. Ons kan dit nie perfek verstaan nie, maar tog kan ons die Here goed genoeg daaruit leer ken om te weet wie hy is, om te verstaan dat daar 'n enige God is wat dit alles geskep het. Maar tweedens openbaar die Here homself in die besondere openbaring ook deur sy heilige, goddelike woord, sodat ons hom nog duideliker kan verstaan, om homself nog duideliker aan ons bekend te maak. Hy doen dit deur die Bybel, deur sy woord. En ons kan dit so verduidelik of so verstaan om te sê dat die woord vir ons soos 'n bril is om alles wat ons in sy skepping sien beter te kan verstaan, beter te kan sien, om die Here selfs nog beter daai te kan leer ken. En ons erken, ons kan tog steeds nie alles volkome verstaan nie, perfek sien en weet wat dit alles beteken nie, maar tog genoeg om hom daardeur te kan eer en om ook te kan dien tot ons saligheid. En dan weet ons natuurlik dat Jesus Christus die openbaring van God is. God self wat na hierdie wêreld toe afgekom het om homself nog duideliker aan ons te openbaar. Die woord wat vlees geword het en wat van ewigheid af al bestaan. Wat van die begin af by God was. Ook Jesus se naam het betekenis. Ons lees dit in Matteus 1. Vers 20 en 21, waar die Here aan Josef in 'n droom verskyn en vir Josef sê om daardie kindjie waarmee sy vrou swanger is, Jesus te noem wanneer hy gebore word. Want sê die Here, dit is hy wat sy volk van hulle sonde sal verlos. Die naam Jesus beteken verlosser. Christus is die Griekse vertaling van die woord Messias, wat ons ook uit die Ou Testament leer. Beide Christus en Messias beteken gesalfde. Jesus Christus is ons gesalfde verlosser, die seun van die Vader wat hy gestuur het om verlossing te bring van ons sondes en van die dood, vir almal wat in hom glo en vir almal wat sy naam bely.
Ek het dit laasweek ook vir ons aangehaal en ek sal dit vandag weer aanhaal. Hebreërs 13 vers 15. Laat ons dan onophoudelik deur Jesus aan God 'n offer van lof bring, die lof wat aan hom gebring word deur die lippe wat sy naam bely. Want dit is hy wat liefde en trou bewys. Hy wat ons help en ons beskerm. Hy wat ons verlos van die slawebande van die sonde en van die dood. Net soos wat die digter van Psalm 115 het herhaaldelik hier vir ons uitdruk. En geliefdes, omdat ons hierdie verlosser het, omdat ons vir Jesus Christus ken en weet dat hy ons hierdie verlossing skenk, kan ons ook in tye van swaar kry, in tye van nood, na hom toe draai, in lofprysing. Want soos die digter ons hier in vers 12 leer, die Here dink aan ons. Dit beteken, hy onthou sy verbond. Dit is hy wat getrou is aan sy verbond, ten spyte van ons. Die digter sê, hy seën die huis van Israel. Hy seën die huis van Aaron. Hy seën die wat hom dien, klein en groot. En hierdie seën kom ons tog maar alleen toe op grond van Jesus Christus se verlossingswerk. Dit is Christus se verdienste waarmee ons geseën word deur die Vader. Dit is hierdie openbaring van God wat ons bring tot die kennis van hom, sodat ons sy naam kan heilig in alles wat ons doen. Die heiliging van sy naam is die vrug van ons kennis van hom, kennis van sy almag, van sy wysheid, sy goedheid, sy geregtigheid, sy barmhartigheid, kennis van sy waarheid. Daarom bely ons ook in die katekismes dat hierdie bede om die heiliging van sy naam nog verder strek. Dit is ook 'n gebed wat vra om vir die Here om ons gesindhede ook so te rig en so te stuur sodat ons hele lewens kan inrig om te fokus op die heiliging van sy naam, om sy naam te eer en te prys in alles wat ons doen. Dit is 'n bede wat vra dat die Here self so in ons sal werk sodat sy naam geheilig kan word. Hierdie bede kan so maklik vir ons klink soos 'n bede wat net sê, laat u naam geheilig word. Maar in werklikheid is hierdie 'n bede wat vra, Here, rig ons hele lewens so in, dat ons nie om ons ontwil u naam laster nie, maar dat ons u naam sal eer en prys in alles wat ons doen. Daar is geen manier wat ons dit op ons eie kan regkry nie. Dat ons letterlik in alles wat ons doen, die Here se naam sal loof en eer en prys, so uit ons eie krag uit nie. Daarom het ons selfs daarvoor hulp nodig. Daarom het ons selfs daarvoor homself nodig, om ons te help, om dit te doen. Onthou u in laasweek se boodskap, het ons uit Sondag 45 geleer, dat die Here alleen sy genade en sy Heilige Gees wil gee aan diegene wat hom met hartlike versigtinge sonder ophou daarom bid en daarvoor dank. Wel, dit is hier ook van toepassing. Sonder God self, sonder sy Heilige Gees wat kragtig in ons werk, kan geen mens die Here eer in alles wat hy doen nie. Hoe kan die Here se naam geheilig word sonder sy Heilige Gees? Hoe beskryf Paulus dit in Romeine 8, vers 14 tot 16? Hy sê daar, almal wat hulle deur die Gees van God laat lei, is kinders van God. Die Gees wat aan julle gegee is, maak julle nie tot slawe nie, en laat julle nie weer in vrees lewe nie. Nee, julle het die Gees ontvang wat julle tot kinders van God maak, en wat ons tot God laat roep, Abba. Dit beteken Vader. Hierdie Gees getuig saam met ons gees, dat ons kinders van God is. Daarom begin ons Onse Vader gebed by, ons Vader, wat in die hemel is. Laat u naam geheilig word, want die Gees wat in ons woon, en in ons werk, getuig saam met ons gees, dat hy ons Vader is, wat in die hemel is. Dit is God se belofte van seën, waarvan die digter hier in Psalm 115 getuig, in verse 12 tot 16. Hy sê, die Here dink aan ons. Hy seën die huis van Israel. Hy seën die huis van Aaron. Hy seën die wat hom dien, klein en groot.
Mag die Here julle talryk maak, julle en julle kinders. Mag die Here julle seën, hy wat hemel en aarde gemaak het. Die hemel is net vir die Here, maar die aarde gee hy vir die mense. Kyk, oor die diepte en die rykdom van hierdie verse kan ons sekerlik nog baie sê, maar die Here se boodskap is vir ons baie duidelik tot hier. Hy seën sy kinders met die verdienste van sy seun, ons Here Jesus Christus. Hy seën ons met die Heilige Gees, sodat ons ons lewens kan rig en fokus op sy verheerliking, om sy naam te eer in alles wat ons doen. En juist daarom sluit die digter ook hierdie psalm af met 'n lofprysing, want hy weet wie die Here is. Hy sê, nie die dooiers prys die Here nie die wat in die graf is nie, maar ons prys die Here nou en vir altyd. Prys die Here. Die Hebreëse woord wat hier gebruik word in hierdie laaste reeltjie, is die baie bekende Halleluja. Dit is 'n saamgestelde woord, 'n woord wat uit twee woorde uit saamgevoeg is. Letterlik Hallelu, wat beteken prys hom. En ja, wat die afkorting is vir die Here se verbondsnaam, Jahwe. Prys Jahwe, die God van die verbond, want dit is hy wat getrou is aan sy verbond. So die volgende keer, wanneer jy bid, ons Vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig word. Onthou, dis baie meer as net 'n enkele reël, 'n enkele lyntjie of 'n rympie wat jy bid. Wanneer jy dit bid, dan bid jy dat die Here deur sy Gees jou hele lewe so sal rig, sodat jy hom daardeur kan eer en kan prys. Want is hy wat getrou is aan sy verbond. Amen. Geliefdes, kom ons dank die Here saam in gebed. Ons troue en almagtige Vader, Here, wat 'n voorreg om U te mag aanroep as ons Vader. Wat 'n voorreg dat ons mag weet, Here, dat U in die hemel is. Nie op 'n onbekende plek nie, maar Vader, U is ook nie net daar ver nie, U is hier by ons. U het op grond van die verdienste van U Seun, ons Here Jesus Christus, U Heilige Gees op ons uitgestort, sodat U ook hier by ons is. Ja, Vader, daarom kan ons altyd net bid, laat U naam geheilig word. Werk kragtig in die Gees deur ons, sodat ons ons hele lewens kan rig tot U, sodat ons U naam kan eer en verheerlik in alles wat ons doen. Ja, Vader, laat ons dit nooit vergeet nie, dat niks wat ons in hierdie wêreld het, ons uit ons eie uit het nie, maar dat alles 'n genadegawe uit U hand is. Daarom, Vader, kan ons tog maar net bid, laat U wil geskied. Laat U koninkryk kom. Ja, Vader, laat U in alles geëer word, sodat U werk volbring kan word in hierdie wêreld. Maar Vader, gee ons ook vandag ons daaglikse brood. Voed ons, sterk ons vir alles wat ons liggaamlik nodig het, maar ook geestelik. Here, lei ons nie in versoeking nie. Verlos ons van die bose in hierdie wêreld. Ons bid in besonder in hierdie tyd, Vader, dat U 'n uitkoms sal gee uit hierdie pandemie uit. Bring vir ons uitkoms, Here, genees diegene wat siek is, wat erg gebuk gaan onder die neeweffekte van hierdie siekte. Ja, Here, ook die mense wat geliefdes aan die dood afstaan. Troos hulle deur die Gees. Ja, Vader, laat ons selfs in sulke moeilike omstandighede, wanneer ons versoek word, uitkoms kry en U naam daardeur kan verheerlik. Want aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in alle ewigheid. Amen. Geliefdes, kom ons antwoord op hierdie gebed en die woord van die Here, deur ook die gebed van die Here hartlik saam te sing. Ons sing die woorde van Skrifbereiming 10:2 saam, die Onse Vader. En nadat ons dit saam gesing het, hoor ons hoe die Here ons ook seën as hy ons in die wêreld uitstuur.
Geliefdes, ontvang die seën van die Here. Gaan in hierdie wêreld in met die wete dat hy altyd by julle is, dat hy ons onthou, dat hy ons seën. Want die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en vir julle vrede gee. Amen. Geliefdes, net die volgende enkele afkondigings. Weereens baie welkom aan almal wat saam ingeluister het en ingekyk het. En die volgende belangrike aankondiging, daar gaan vir die volgende 4 weke geen fisiese eredienste of enige kerklike aktiwiteite plaasvind nie, weens die huidige toename in die COVID-infeksies. Ons is egter steeds hier om te ondersteun en te help in gevalle van nood. So kontak gerus vir myself of vir die kerkkantoor as jy enige dringende bystand met enigiets nodig het. En u kan ook steeds kollektes bydra op 'n elektroniese manier. Die eerste kollekte sal dan wees vir die diakonie en die tweede een vir Expando. Ons sê ook baie geluk aan almal wat hierdie week verjaar het. Die name is in die meelewing deurgegee, maar ons sê ook spesiaal vandag baie geluk aan oom Bix Nieuwenhuizen wat maandag sy 80ste verjaarsdag vier. Dan sê ons baie sterkte aan almal wat in hierdie tyd beproef word op enige manier, mense wat deur siektes aangeval word en selfs diegene wat deur hierdie pandemie nou geraak word, diegene wat ook gehospitaliseer word. Ons bid regtig dat die Here julle sal seën in hierdie tyd, vir julle sal uitkoms gee, vir julle sal genesing en gesondheid gee wat dit nodig is, en ook die wat troos nodig het, dat die Here julle sal troos deur sy gees in hierdie tyd. Die belydenisstas, Dominee Tine sal julle direk kontak om met julle reëlings te tref oor hoe julle gaan voortgaan met die klasse. Die graad 8 en 9's gaan voortgaan met hulle Zoom lesse op Sondagmiddag om 5:00 en die graad R tot 7 se kategete sal vir julle die reëlings deurgee op die WhatsApp groepe waar daar so is. En ons vra asseblief die ouers in hierdie tyd om regtig die kinders te help met die katekisasie. Dit is baie belangrik dat ons steeds by ons kinders uitkom en dat ons weet hulle word gevoed met die woord van die Here in hierdie tyd ook. Dan sal daar natuurlik in hierdie tyd ook geen fisiese Bybelstudies wees vir die volgende 4 weke nie. En dan in verband met die poppie inligtingssessies, die betrokke persone het almal e-posse gekry met die skakels en die opleidingssessies gaan hierdie week Dinsdag of Woensdag aand wees tussen 7 en 8:30. En dan sal jy ook in die meelewing meer detail sien en ook die skakel sien vir die poppie toestemmingsvorm. Hierdie vorms moet asseblief voor die einde van hierdie maand ingevul wees. Die wetgewing gaan in plek tree en dit gaan werklik 'n groot probleem en 'n belemmernis vir ons wees as ons nie almal se samewerking kry en hierdie vorms ingevul kry nie. Maar ons sê ook baie dankie aan almal wat so flink gereageer het, reeds die vorms ingevul het en vir ons die inligting deurgegee het. As dit vir jou probleem is en jy kan dit nie elektronies doen nie, kontak ons dat ons 'n vorm by u kan uitkry sodat ons ook hierdie proses afgehandel kan kry. Mag julle 'n heerlike week hê.